Jezus zei, jullie moeten elkaar lief hebben. Dus ik laat jullie lief hebben, zo baie. Moet jullie elkaar ook lief hebben. Als jullie elkaar lief hebben, zal allemaal weet dat jullie mijn disciples is. Amen. Het is mijn voorrecht om jou welkom te zijn bij Helderberg Gemeente's Digitale Dienst. Dit is die 2 oktober, dit is lentedag hier in die Kaap. Dit is die mooiste maand, ons is opgewonden. Oor hulle is daar nieuwe leven en dit is sommer net lekker om te leven. En dan weer saam, as die lente kom, het baie mense hierdie behoefte om skoon te maken, op te ruim. Baie mense noem dit spring cleaning, lente skoon maak, om te declutter. Vir partij is dit opwindend en vir ander is dit so 'n bietjie van 'n bedreiging. Waar kom die gebruik vandaan? In die Persiese tyd het hulle gepraat, dis die Persiese nuwe jaar hier, is rondom die eerste dag van lente daar in die noordelike halfrond, en hulle het die gewoonte gehad van nog steeds om op te ruim en alles skoon te maak. In die katholieke kerk is daar so gebruik, die Joodse Pascha, die hele gebruik rondom die Joodse Pascha, is dat daar net voordat die paasfeest gevier word, dat die huise ook skoon gemaak word, om seker te maak dat daar nie een stukkie brooikie, wat daar nog siedig aan het daar is nie. Die katholieke kerk het die gewoonte om voor paasfeest hulle die kerk en rondom die altaar skoon te maak. So is daar allerhande gebruike rondom die spring cleaning, wat ons van gehoor het en wat ons al geleer het. In die noordelike halfrond in Europa en in die VSA, die plekke waar het koud in die winter is, en as het dan as het lente word, is daar die gewoonte om dan die vensters oop te gooi en dan word daar skoon gemaak en word het, en is mooi hierdie tyd wanneer dit al warm genoeg is dat mense die vensters kan oopmaak. Dis nog nie so warm, maar die goggas gaan kom nie, daar waai 'n bietjie wind. In die ou dae, vorige eeuw, voor haar stofsers en sulke dinge was dit ook die tye wanneer die steenkool minder gebrand is, so dit was 'n geleentheid om bietjie skoon te maak ook wat dit betref. So daar is 'n hele traditie rondom die sogenaamde spring cleaning. Maar daar is ook 'n fisiologiese verklaring. Het is interessant ook dit gelees het, dat as die son minder op jou skyn, dan stel jou lichaam blijkbaar melatonien in die brein vry, en melatonien is dit wat jou so bietjie slaperig maak. En wanneer son dan weer meer begin skyn hier in die somer, dis dan het jy meer energie, daar is minder van die melatonien, en dis ook om mense ook lus is vir meer opruim en meer sulke werk. Nou, dis nou genoeg oor die agtergrond, oor spring cleaning. My vraag vir jou is, waar in jou huis is daar plekke wat jy moet skoonmaak? Waar in jou huis is daar plekke wat spring cleaning nodig het? Ek is seker daar is. Meeste van ons weet dat daar sulke plekke is. En ek het nogal vir 'n paar van my vriende gevra of my foto's te stuur van sulke plekke in hulle huise. En daar het jy ook sulke foto's. Kyk gerus hierna. As ons oor spring cleaning praat en oor hierdie lente skoonmaaktyd, dan wil ek graag vandag 'n paar gedagtes met jou deel oor lente skoonmaak, ook wat ons geloof betref, lente geloof. En ek glo as ons daaroor praat, dan besef ons dat dit net so 'n belangrike deel van ons lewe is. Ek is oortuig dat dit amper die belangrikste declutter of skoonmaak is waarmee ons kan besig wees. Maar net soos enige ander van hierdie skoonmaakprogramme het ons dieselfde soort uitdagings. Ons sukkel om te begin daarmee. Die werk is nie die probleem nie, die probleem is dat ons moet begin daarmee. Daar is dringende ander sake wat baie keer ons tyd vat en dan kom ons nie by die skoonmaak uit nie. Of ons kyk na hierdie skoonmaak van ons huis of van ons geloof en dan is die dinge net te groot. Daar is te veel werk en dan begin ons nie, want die taak is te groot. En ons kan selfs vir ons vra as dit regtig die moeite werd, want volgende lente moet ons dit weer doen. Natuurlijk het daar makkelike antwoord op al hierdie vraag. Maar ek wil saam met jou vandag 'n bietjie gesels oor, hoe maak ons dit? Hoe kan ons het reg kry om opgewonde te kan wees oor lente skoonmaak ook van ons geloof? Want dit is die moeite werd. Die goeie nuus is die Bybel help ons.
En ek wil saam met jou ook daar vandag uit die gedeelte uit die Bybel uit lees. Die gedeelte wat ons gaan lees is vir Psalm 51. Kom ons maak net eers ons oë toe. Here, dankie vir die Bybel. Dankie dat ons daaruit kan lees. Dankie dat U vir ons leer. Dankie dat U die Heilige Gees met ons besig is. En waar elkeen van ons nou in hierdie oomblik ook besig is om hierna te luister, Here, dankie dat U by ons is. Amen. Psalm 51 vir die koorleier, 'n psalm van Dawid. Na aanleiding daarvan dat die profeet Nathan na hom toe gekom het oor sy oorspel met Batsheba. Wees my genadig, o God, in die troue liefde. Wis my oortredings uit in die groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van sonde. Ja, my oortredings ken ek en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in die oë. U uitspraak is as reg en die oordeel regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. Maar U verwag op regtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe U wil dat ek moet lewe. Neem toch my sonde weg dat ek rein kan wees en was my dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel, laat my weer jubel. Moet toch nie agslaan op my sondes nie, wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees. Maak my standvastig. Moet my toch nie van U af wegdryf en die Heilige Gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my U weer met toewyding dien. En dan sal ek oortreders leer wat U van 'n mens verwag, dat die sondaars hulle tot U sal bekeer. Red my van ondergang, o God, my redder, dat ek kan jubel oor U verlossingsdaad. Here, gee my die woorde om U lof te verkondig. 'N offer vra U nie, anders sou ek dit bring. 'N brandoffer wil U nie hê nie. Die offer wat U wil hê, o God, is verootmoediging. U sal 'n hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie, o God. Laat Sion U liefde en U goedheid ondervind. Herbou tog die mure van Jerusalem. Dan sal die offers wat voorgeskryf is weer vir U aanneemlik wees. Offerdiere wat heeltemal verbrand word, dan sal hulle weer bulle op die altare offer. Dis Psalm 51, Psalm van Dawid. As ons hierdie Psalm lees, dan ervaar ons dit, dat ons dikwels baie voornemens het, net soos Dawid, en dat ons graag ook ons berou wil toon, dat ons graag ook hierdie nuwe lewe wil beleef, wat nie altyd vir ons eenvoudig en so maklik is nie. Daarom is my eerste gedagte om net te sê dat ons, wanneer ons by hierdie punt kom, dat ons na die Here toe moet draai, net soos Dawid. Dat ons hom moet vra om ons te help. Vra God om jou hart skoon te maak en jou geestelik gesond te maak. Ons begin en die eerste stap is om te sê ons moet bereid wees om ons geestelike kasdeure oop te maak. Nou is ek by hierdie geestelike lente opruim. En die eerste stap daarvan is ons moet bereid wees om ons geestelike kasdeure oop te maak. Net soos wat ons met spring cleaning moet bereid wees om te begin en oop te maak en nie maar net weer toe te hou nie. Sê Psalm 51 vir ons, dis so belangrik. Dis so belangrik dat ons moet verstaan dat God ons wil uitnooi om te sê, kom na my toe. Ons moet die mense wees wat na God toe kom en vir sê, die Here, ons is jammer, vergewe ons. God wil mense gebruik. God wil mense gebruik wat juist hulle weerloosheid en hulle openheid teenoor God erken. Wat het eerlik bloot lê voor God. Wat sê, Here, ek is jammer. En daarom begin hierdie psalm ons ook help as ons begin praat oor hoe lyk iemand wat nuut wil wees en nuut wil lewe, geestelik nuut wil wees. Dit begin deur na God te draai en te sê, Here, hier is ek. En ek is nie so spesiaal nie. Ek is maar 'n mens wat gebroken is. En Here, gebruik my in my brokenheid. Gebrokenheid. En dan die tweede ding is om te sê, bely jou sondes en maak die geestelike kaste goed skoon. Sonde wat diep weggebere is in die kaste van jou lewe, vernietig jou. Dit neem eintlik die vreugde en die vrede van jou lewe weg, want jy weet dit lê altyd daar. En dan is die uitnodiging, vertrou iemand, kom na iemand, vertrou die Here en vertel vir iemand en help mekaar om vergifnis te kan kry.
Ek lees van die tannie op die dorp wat oorals maar gepraat het om te sê, maar ek is maar net een sondaar, het sê ek so graag gesê. En toe die dominee eendag by ek om kuier en sê, tannie, ek hoor tannie is maar net een sondaar. Toe sê sy, wie vertel vir jou, wat vertel hulle jou? Toe sê sy sommer ontsteld. Ons wil graag ons sondes wegsteek. By Dawid het ons gesien dat hy ook keer sy sonde wil wegsteek. Hierdie ding wat met Batsaba gebeur het, was nie vir hom lekker nie, maar nie gehad het die mense moes weet nie. Maar dan lees ons in Psalm 32, hoe Dawid sê, toe ek stil geblei het, het my gebeentes broos geword onder die gekreun elke dag. Hy het besef, mens kan nie maar net stil blei nie. En daarom hierdie wonderlijke psalm wat ons gelees het, was my skoon, lees ons daar, reinig my van sonde, Here, neem die sonde weg, skep vir my een rein hart, o God, vernuwe my gees. Hoor jy die woord wat my praat? Ons ken hier die wonderlijke lied, Create in me a clean heart, O God, and a renew right spirit within me. Skep een rein hart. Hierdie woord skep wat hy hier gebruik is, dieselfde woord wat gebruik word in Genesis 1. Hy wil hê die Here moet hom totaal nuut skep en nuut maak. Nie maar sommer net 'n ou verstellingkie nie. Here, vergewe my en maak my 'n nuwe mens wat tot die eer kan lewe. En daarmee saam in hierdie psalm dan hierdie groot verwagting dat God het kan doen. Dat hy my weer die blydskap sal ervaar en dat hy my sal help om met toewyding te lewe. Dis waar ons begin met hierdie skoonmaakproses. Hierdie gebed dat God my moet skoonmaak. Maar het moet meer as dit wees. Eindelijk sit ons nog maar net op die rusbank en dan sit vir die Here gesê, Here, asseblief maak my skoon. Maar die Here wil ook hê dat ons prakties deel moet wees van hierdie skoonmaakproses en daarom 'n paar gedagtes daaroor. En die eerste is raak ontslaaf van die spinnerakke van negatiewe gedagtes. En dis seker vir ons die moeilikste. Om toe te laat of om nie toe te laat dat negatiewe gedagtes ons oorneem nie. Om nie te bly om haat en wraak te dink nie. Om nie ons sondige gedagtes net vrye teels te gee nie. Om nie moedeloos te raak of ongevoelig te raak nie. Of om nie te dink, ach, dit sal nooit werk nie. Herken jy hierdie negatiewe gedagtes ook in jou? Dis die patroon van die wêreld rondom ons. En ons het nou al 'n paar keer in ons gemeente ook gepraat oor Romeine 12, wat ons herinner om nie so te dink nie. Romeine 12 wat van sê, jylle moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar dat God jylle verander deur jylle denke te vernieuwe of een nieuwe vertaling, maar verander, want jylle moet verander word deur die vernieuwing van jylle denke. Skep vir my een rein hart, o God. Dis die gebed van Dawid. Wat kan ons prakties doen? Jy kan nie anders as om al die boodskappe rondom jou te hoor van die wêreld nie, want oorals as jy kyk en luister, praat mense negatief, ons kan dit nie vermy nie. Maar ons kan toelaat dat dit die enigste ding is wat in ons hart inkom nie. As jy 'n punt daarvan maak om ook God se woord te hoor, geestelike materiaal te lees of te luister, of sommer net te Google om te sê, what is the good news of God? En dan luister jy dit en jy kyk dit en jy besef daar is meer van hierdie positiewe nuus wat ons gedagtes kan uitspoel en skoonmaak en maak dat ons nie net hierdie negatiewe gedagtes in ons kop het nie. Daar kom dit dat ons doelbewus tyd kan maak om ook in hierdie lentetyd ons gedagtes skoon te maak deur meer, nog meer van God se gedagtes en God se boodskap in ons harte in te neem. Die tweede ding is diep reinig jou mond. Soos wat God ons harte skoon maak, volg ook ons taal. En nou praat ons nie net van vloek nie, ons praat van hoe jy praat en waaroor jy praat, negatiewe gedagtes, afbrekende taal en teenoor opbouwende taal en hooptaal. Hiervoor moet ek sê, as ons na onsself luister in 'n gesprek, dan hoor ons baie keer maar negatiewe dinge. Waaroor ek praat en hoe ek praat, en hoe wanneer ek stil bly en nie saamstem nie, dit is belangrik. Jesus het in Lukas 6 gesê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Ons het nou net gesê, maar ons wil graag, die Here moet ons hart skoon maak, maar ook so, ons taal vir ons nuut maak en vars maak. En daarom, dink waaroor jy praat. Dink wat jy sê. En besluit om positief en te praat in gesprekke. En los die vloekwoorde. En los die lekker dinge wat so lekker rol van jou tong. En maak jou tong sagter en praat so met die Here. En met ander. Die derde ding is raak ontslaaf van die ou bagasie van bitterheid. Vergewe. Jy weet, bitterheid, soos daai bokse wat ons in die stoorkamer het. En ons bere dit daar, en ons moes dit eintlik al lank al weggegooi het. Maar dit bly nog daar, vir ingeval jy dit dalk eendag weer wil oopmaak, en jouself net weer wil lekker jammer kry.
Hierdie lente skoonmaak is die geleentheid om regtig daarvan ontslae te raak. Want het steel jou vreugde. Je moet het ook nou nie weer net buiten gaan sitten en dan weer terugdra in die stoorkamer in nie. Die Heere sê, hy wil ons uitnooi. Hy wil ons uitnooi om te vergewe, zodat ons ook vrygemaak kan word. Paulus het in Efesiërs 4 gesê, vers 31, laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeuw en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar met innige meelewing, terwijl jullie mekaar vergewe, soos God in Christus jullie ook vergewe het. Dit maak ons vry. Die volgende sluit daarbij aan, hou op om jezelf te stenig, aanvaar Godse vergifnis, aanvaar Godse hand wat hij naar jou toe uitreik. Jy moet ook aanvaar dat God jou vergewe en dat jy jouself kan vergewe. Om die ligte kan sien, moet jy dit aanvaar. Omhels Godse vergifnis. Dit laat jou vry om te lewe. En moet nie, soos ek gesê het, weer die goed terugdra naar die stoorkamer toe, soos ons baie keer met springkleding doen nie. Die voorlaaste punt is, betrek Jesus by jou dagelikse lewe. Die Engelse sê so mooi, let the sun into your life, or let the sun shine in. En dan skryf hulle sun, S-O-N. Laat die seun van God in jou leven inkom. Maak tyd en plek vir Jesus. Vind een routine waar God deel is van jou leven. En die teenoorgestelde gebeur so makkelijk. Psalm 51 het ons gelees hoe David skryf, hy is bang dat God van hom gaan wegdryf. Hy skryf daar vers 13, moet my toch niet van u af wegdryf en die Heilige Geest van mij al wegneem nie. Geestelike lentetijd is die tijd om hierdie wegdryf om te draaien. Nou is die tijd om jou geestelike routines op te skerp en seker te maak dat dit wat jy doen, jou nader naar God toe bring. Wat God graagste van jou wil hê, is een verhouding. Kan ek sê, een vriendskap, dalk meer, maar God wil betrokken wees en deel wees van jou leven, die groot oomblikke van jou leven en ook die klein oomblikke van jou leven. Maak jou leven so oop, dat die licht van God kan skyn. Maak hy venster oop, dat Godse geest deur jou leven kan waai, dat hy die geestelike skoonmaak vir jou kan inspireer, want God is by jou elke dag. Let the sun shine in. En die laaste ding is net, leer om te lach vir jouself in die leven. Die hele rede hoekom ons lente opruim doen, is zodat die leven lichter kan worden, zodat ons nie so swaar dra aan die bagasie en dinge in ons leven nie. En die selle ook met ons geestelike leven. Die geestelike leven is een leven van God wat ons lei om met vreugde te kan leven en te kan dans. En dis my gebed ook vir jou. Om te leer lach vir jouself en vir die leven. Is hierdie opruimproces die moeite werd? Beslis. Kom ons doen dit. En ek nou jou uit, stuur my een foto van jou, voor jy begin opruim met, of daar die plek wat jy moes opruim, en daarna, en vertel my ook sommer, van die geestelike opruim, waarmee jy in jou leven bezig is. Geniet lente, geniet die lente opruim, geniet jou geestelike lente, want die Heere wil dit vir ons elkeen gee in hierdie tyd. Amen. Ek lees vir ons een gebed, wat ek op die internet gekry het en my so wonderlik is, dat ek net so met jou wil deel. Skepper asem, wind van nieuwe lewe. Waai u lewende wind van seëninge deur my. Laat die laaste blare van seer, spanning en sonde afval, sodat ek leeg en oop voor u kan staan. Skepper, fontein, bron van nieuwe lewe, vloei dwars deur my lewensare, tot in elke verste spriet, zodat ik zachte groen blare bot. Skepper, warm licht van nieuwe leven, skyn u warm son skyn strale, tot in die koude donker van mijn wezen, zodat ik verlig, vernieuwe kan herleef. Skepper, kunstenaar van die nieuwe lente, skilder met u zachte kwas, fijn veelkleurig blomme pracht in my, zodat ik net voor u kan prijk. Amen. Dat is mijn voorreg om die gedachten met jou te kan deel. Mag die Heere vir jou sien met een wonderlijke lentetijd, een wonderlijke nieuwe vernieuwing in jou geloof. Mag die Heere jou sien en jou beskerm. Mag die Heere met sachte oë naar jou kijken en jou genadig wees. Mag die Heere sy gezicht naar jou te draaien en vir jou sy vrede gee. Amen.